Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Wat motiveer jou om in die oggend op te staan? Wat motiveer jou om aan te gaan wanneer die lewe stresvol raak? As jy nie die heeltyd gestres wil wees nie, moet jy weet wat die motivering is agter dit wat jy doen. Hoekom so? Want gemengde motivering sal maak dat jy voel jy word in verskillende rigtings getrek. As God nie die motivering is agter alles wat jy in jou lewe doen nie, gaan jy heel waarskynlik by 'n plek in jou lewe wees waar jy 'n klomp mense tevrede wil stel. Dis baie minder stresvol om 'n besluit te maak in jou lewe om net God tevrede te stel. Dit is hoekom Jesus so stresbestand was. Hy het net probeer om een tevrede te stel en dit was sy Vader. Hy sê in Johannes 5 vers 30: Ek kan uit myself niks doen nie. Soos ek hoor, oordeel ek. En my oordeel is regverdig omdat ek nie my wil soek nie, maar die wil van die Vader wat my gestuur het. Jesus moet altyd die motivering wees vir alles wat jy doen. En ons moet onsself daagliks daaraan herinner. Wanneer iemand my prys, my kritiseer, my verkeerd verstaan of nie met my saamstem nie, moet ek myself herinner, dit gaan nie oor my nie. Dit gaan alles oor Jesus. Hoekom? Want anders bly jy net gefokus op jouself. Vra jouself af, van wie se goedkeuring is jy vandag afhanklik om gelukkig te wees? Wie probeer jy tevrede stel? Vir sommige mense is dit 'n ouer deur wie hulle nooit goedkeuring of aanmoediging gekry het nie. Vir ander is dit dalk 'n baas wat onmoontlik is om tevrede te stel. Maak nie saak hoe hard hulle probeer nie. Onthou vandag een ding. Jy is net so vry as wat jy kies om te wees. Niemand kan jou druk om aan hul verwagtinge te voldoen sonder jou toestemming nie. Jy moet dit kies. As jy leef om net God tevrede te stel, sal jy nie beheer word deur die vrees vir verwerping nie. In plaas daarvan sal jy deur liefde gemotiveer word en vry wees om die persoon te wees wat God jou gemaak het om te wees. Here, terwyl ek hierdie nuwe dag begin, kom gee ek my eie begeertes en motiverings oor aan U. Help my om U die nommer 1 motivering te maak vir alles wat ek in my lewe doen. In Jesus naam bid ek dit. Amen.